Die ATKV Buffelspoort huisfees van jaar vir die heel eerste keer die Pieter Koen kampnaweek vanaf 16 tot 19 Junie. Die naweek gaan sorg vir vermaak, pret, knetterende kamp en braaivleisvuure, asook lekker kuier en ontspan. Bekende sanger en programaanbieder Pieter Koen kuier self môreoggend kwart oor 7 hier by ons in die Groot Ateljee om meer oor die lekker kampnaweek te vertel. So skakel dan in. Reinou Weppener van ATKV Buffelspoort gaan ook meer kom vertel oor groot snappy chef pryse wat die week gewen, die naweek gewen kan word. As ook ATKV Buffelspoort se bekostigbare winter aanbod. Maar van een sanger na volgende. Ons gesels met Roan Jordan wat vanoggend by ons kom aansluit het om te gesels oor sy nuwe enkelsnit Veilig tuis. Goeie môre Roan. Goeie môre Jalo, hoe gaan dit met julle? Nee, ons bietjie bietjie maak meer. Dit nee, is, is lekker in Joue te hê môre. Jy was ja, al by Ousi gewees, nê? Jy te gesels Toe ons hier was aan die span, maar jy was hier. Ja, yes, die eerste keer het ek met julle gesels. Dit was yeah. baie exciting. Yeah. Ek kon nie wag om julle te ontmoet nie. So ek is bly dit het kan. Want jy, jy gaan baie lekker met julle te jylle gesels. Ons is, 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 is baie eenvoudig. Is Roan, praat ons 'n <laughs> bietjie oor voordat jy hier was nie. Ons kom ons kom ons praat oor goeie dinge oor daai tyd voor ons by jou nuwe enkelsdorp begin veilig tuis wat ek vir my my vriende altyd stuur as ek laat ontbrei huis toe. Nee, exactly, net so. Hulle wil, ek weet nie hoe hulle altyd bekommerd is oor my nie. In elk geval, uh um, Toe jy in Lasie was, toe was daar 'n klomp goed. Daar's daar was, daar was grendeltyd park. Daar was al daai dinge is verby. Dit was moeilik om vir almal om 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 aan die lewe te bly, kom bewater tou en so. Uh, vertel my, doen jy nog steeds leerwerk? Allopat. Ja, ja. Regtig moet sien leer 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 leer. Ja, ek maak belde en beersies en ek ek maak nou nog nie soos ek sê sakke, duffel bags, nee, nee. soos ek gou dit maak wil daarbey. Maar dit is 'n lekker ding om te doen as jy verseker. as jy aftyd het, net om besig te hou. Ek is baie lief vir dit, ja. Dis lekker om kreatief te wees so 'n bietjie van 'n en entrepreneur. Ja, natuurlik en ek meen dit is obviously op die loorbaan te support met die musiek. Ehm um, aangesien jy weet dit moeilik was die laaste tye en so aan. Ja. So dis eintlik waar die besigheid begin het as maar ter die Covid slaap. Toe s hulle soos wel nou het jy nie meer shows nie, toe s ek soos wel dan begin ek 'n besigheid en uh, ja. Ja, is jy oortyk om stil te sit? Moet jy besig bly. Ek is ja, ek is altyd besig om iets te doen met my hande of my voete, so ek moet nogal myself ehm um, arinner om stil te sit. Ja. Nee nee, die, die so, leerbesigheid. Is daar 'n is daar 'n groot beweging in Suid-Afrika van mense wat leerwerk doen? Ek weet nie regtig in ons land soveel, ek dink as in ander lande is dit is dit beter. Uh. Um, ek dink hulle het meer soos tipes leer en so wat jy kan koe. ek weet daar's baie mense wat obviously teen die leer ja, industrie ja, ja. ook is natuurlik. Um, ja. Maar ag ek dink dit is vir my 'n baie exquise ding, het is vir my 'n baie kan ek sê 'n klasie tipe ding. En ek meen daar's daar's altyd 'n company wat jy weet 'm um, 'n desk pad soek vir die tafels of wat ook al. So dis my net 'n is my iets wat my besig hou en dis dis lekker. Ek ek geniet dit. Roan, wat is van jou ander stokpertjies as jy nou nie besig is met musiek nie? So, 'm um, dis maar dis maar die dis maar die twee. Uh yeah. dis maar musiek is maar altyd ek ek teach musiek 'm uh, by die huis. So ek leer ander studente gitaar speel en sing en ek ek, ek teach niklavier nie maar ek teach ook dromme en ah. en liedjies skryf natuurlik. Dis wat een ding wat ek vergeet het want ons het jare so, gesien gitaar my... speel nou toe ons het 'n klanktoets vinnig gedoen in die advertensie break so dis gitaar dis klavier dis dromme dis... Um, en liedjie skryf en liedjie skryf jy's ja. tog 'n ongelooflike musikant wat waar het jy liefde vir musiek vandaan gekom jy's baie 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 jonk ek was 6 jaar oud en toe het my ma hulle gehoor jy's Roan Kanoto en toe het hulle my ja toe het hulle my bietjie bevorder my ma het actually my en my sussie afgerig toe ons klein was was sy um... ook 'n musiekonderwyser nee sy sy het net 'n sangtalent Ah oh, Samsung ja, so sy sy het my en my sussie gehelp. Jy weet maar net ge-educate wat sy ken en wat sy weet. My sussie het ophou sing en ek het aangehou. Wauw. Ja. Maar dit gaan nou beter met jou. Jy's begoeie plek, besige jaar, nuwe enkel snit en dan ook deel van die kontrak. Deel van die kontrak. Dis waar, itel. Kontrakteer. Vertel ons bietjie van die kontrak. Mag jy sê? Mag jy iets sê? Yes, ja, ek, ek nie, nie segen nie te feel nie, maar ons het nou die naweek verby is het ons uh, by Weyveld gesing by die Groot Jol en ons was top 26 en ek ste nou deur op 16 toe. So dis baie exciting. Ek dink volgende word dan nou top 8 as ek dit reg het. Maar ons uh -huh. ons het selfs nie baie detail nie en uh die detail wat ons het mag ons deel nie. So Hoekom het jy besluit om deel te neem? Ag, ja, ek dink ek dink enige enige musiekkant opkomend uh, uh, yeah. ja, dit is um mense raai deurbraak obviously nodig. Ek hmm. dink as jy As jy freelance raak, dit moeilik en jy en jy speel shows en jy probeer geld daarmee maak, maar ek dink nee die finansiële support, net daai company wat kan sê okay, ons invest in jou, ons help jou om bo uit te kom, want dit is maar moeilik, jy weet, um independent is, is a stuff. Daar's 'n paar ouens wat dit maak en um dis obviously dit's 'n skool as jy dit reg kry. Ek het baie respek vir artists wat dit mm. kan doen. Maar ek is net op 'n punt waar ek reg is vir 'n volgende vlak in my loopbaan. En jy jy sou weet jy kan stil sit nie so dis goed dat jy jouself besig besig ek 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 kort iets wat my dryf jy weet en as ek dit nie het nie dan dan vergaan ek so ek wil toer en ek wil musiek maak en ek wil my musiek met die wêreld deel dis wat ek wil doen dis wat die meeste nodig het om 'n bietjie optimisties en ja. positief ek is nie goed in iets anders nie so ek moet dit maar doen en dis 'n besluit wat jy elke môre moet maak ja. net ons almal moet elke môre maak staan op sê ja. Ek's optimisties en ek gaan aktief betrokke wees en proaktief wees. Ek sien jou nogal as 'n positiewe ouer. <laughs> Viroggend toe ek jy instaf vra. <laughs> ja, toe baie dit plaaf verskriklik baie mense hulle sê ek is vals. Mania. Nou, ja. Ek love it. Maare dinge is is ook. So uh, my punt is nou, 'n mens moet positief wees en jy moet optimisties wees, veral as jy in in Suid-Afrika nee. uh, me, is, Sandra. Verseker. 'n mens, 'n mens daar's soveel negatiewe regies waaroor jy moet spring. Soveel dinge wat jy kan aftrek. Verseker, ja, teleurstelling. En, en aan ja, teleurstellings soos jy sê en 'n mens begin en jy dink hy gaan sterre toe al die pad en aan 'n halfpad daar kom jy agter maar maar die sterre is baie ver op hierdie stadium en daar's net so 2 of 3 van hulle Asso. maar dit is nog steeds bereikbaar hmm. nê nee? ja yep. se moderne industrie dit is so ehm um, daai ding van show me don't tell me ja is nog al 'n belangrike ding is baie beloftes in die industrie en baie jy weet dinge wat wat gesê word wat wat nie wat nie gedoen word nie en obviously so se geleerstellings so net as jy die leer ek klim en jy kom gewas nie en denk, yes, ek dink hier's ek sou besig om iets te bereik en val alles weer plat en dan begin jy weer van voor af. Ek het eintlik 'n interessante ding gekyk nou die dag. Ehm um, ek het altyd gedink jy weet as jy, jy klim leerkie tot bo en dan bereik jy nou iets en dan die oomblik as dit veilig dan val jy weer terug waar jy was, maar dis nie die waarheid nie. Dis nie nie. Want ek dink waar jy begin het jy's elke keer 'n bietjie hoër. Ja. So wanneer jy terugval val jy in 'n geval 'n klein bietjie hoër as wat jy was. En op die ander kant van die dag kom jy al hoe nader in 'n deurbraak. So ja. Ek weet nie waar ek nou trek nie, seker halfpad, ek weet nie. Maar ons ja, ons sal sien. Hoopelik al 3 kwart. Ehm, um, maar ja, ons werk hard en ons kyk waar gaan dit. Ons sal sien. Yeah. Absoluut. Maar nou ten spyte van al hierdie hier is nog steeds positief oor die industrie. Dit is wat jy wil doen. Jy sê dit is jou passie en swan en jy het nou, nou net die nuwe enkelsnit uit veilig te huis yeah. waar gaan dit. Ag ja, dis 'n dis 'n bietjie van 'n close to home song. Dit is net Dit staan basies daai ding van om iemand te laat weet, soos so wat jy nou nog gesê het jou vriende sê ek's veilig tuis of so. Want dit is maar basically geskryf vir my verhouding met my liefde van my lewe waar ons dis so altyd vir my baie belangrik om voort te sê lief. Ek's veilig by die huis of ek wil weet as sy ry of iewers heen gaan wil ek weet sy's veilig. Jy weet, so ek is 'n protective ou en ek is 'n family man en as my hey het al my foto op. Dis vir my altyd belangrik om ehm um, om eh uh, jy weet dit weet sy's oukei okay en sy's veilig en selfsde met met my mense my male en so aan. Ehm um, so dis maar net dit is die dis 'n een deel van dit en dan is dit alweers so soos uh, dubbel sinnig in die in die sin van om daai persoon te vind wat jou veilige tuis te word. Dis reg. Daai een persoon wat jou laat veilig voel. Maak jy souk waar jy is in 'n onveilige wêreld nie. Jy's veilig tuis by iemand. By 'n persoon. Ja. Yeah. Ja. Dit gebeur nie aldag nie, nee. Kom ons wees nou eerlik met mekaar. Daar's baie mense wat baie lank soek na 'n veilige hawe ja. nie. O ja. Ja, verseker met hulle 'n verhouding. Ne? Ja ja. Hmm? Ek self deur dit gegaan. Dit is baie baie gelukkig as jy dan kom. Verseker, ek het baie verhoudings deur gegaan wat nie nie reg was vir my nie. En ek dink as jy as jy die regte een vind, dan weet jy is veilig. Uh, tu. Yeah. Maar hierdie een is nou die liefde van jou lewe, sê sy dit. Definitief. So livelike, so bly, want ek kon al ek kon al deel maak van die musiekvideo. Yeah. Ah, uh, mense... Ja. En my sien ons dan die musiekvideo. Ja, sy's so daar, sy's so daar. Ja, hey. ek het al swinkie ook gegee daai. <laughs> en my maaltye was deel, so dit is dis lekker my mense te kon te kon deel maak van dit. Sien so jy sê ook ons het nog gehoor jy hou van liedjies skryf ook in swan. I love it. Jy loved mm -hmm. it. Jy hou van liedjies skryf. Is dit iets wat vir jou maklik kom? Ja, ek dis dis eintlik interessant want ek het nou al gevind as ek vir myself 'n sang moet skryf, dan vind ek dit baie keer moeiliker. Ek dink ek ek sit myself op 'n standaard van wat die liedjie vir my moet wees en dan uh Ek het al baie liedjies opgeskeer of soos opgevrommel en weggegooi. En dan na yes, die tyd dan 'n rukkie dan na en dink ek, "Ja, dit moes dit gehou het." Maar so ek doen dit nie meer nie. As ek skryf, hou ek alles. En ehm um, maar ek vind as ek vir ander mense skryf, as dit vir my makliker. So wat ek graag wil kom te doen is ek ehm um, ek verkoop ook songs. So ek sê vir mense byvoorbeeld, jy weet, stuur vir my jou storie, sê vir my vir wiesie liedjie, skryf vir my 'n paar kerne idees neer van Woor gaan dit? Ehm vir wie is die sang en dan werk ek dit vir jou uit. Sit 'n melodie by en ek skryf vir jou sang en jy kan dit vir jou persoon speel vir 'n verjaarsdag of wat ook al. So, hoe lank vat dit jou? Dit hang af, dit is altyd verskillend. Ehm um, it depends on obviously die inspirasie. Partyda skryf ek 'n sang in 5 minute of 10 minute, hè. So, Tensy ons nou vir jou uh, onderwerpjie gaan vir so 'n liedjie kan sing. Ek glo as ek so as ek so 5 minute tyd het, sal ek dan iets uitfigure ja nou sien ek niks. Angela, wat die onderwerp, Koeien, onderwerp nie. Jy die die <tie> het nie ideeën vroeg gekry het. Daar's net seker goed waar ek nie gaan sing nie as jy wil weet. Nee, Angela, <tie> uh, wat die onderwerp gewees nie. Yeah, ek ek belowe ek sal nie vir jou 'n slegte onderwerp bring nie. Ek het hier so ek ek weet. Maar maar. Wat is as jy nou uh, in die aand by die huis kom en jy's rustig en jy's kalm, wat maak jy? Jy sien jy, jy kan die stelsel sien, jy's jy besig heeltyd, jy maar as jy mens sou rustig is, wat geniet jy om te doen om te ontspan? Ag, jy's ek probeer maar in die aande ek's baie sleg met dit eintlik, maar ek probeer maar op my socials uitkom. Ek dink die musiekindustrie is baie belangrik dat jy maar met social jy moet met mense praat direk. Verseker, ek vergeet baie keer. Soos nou met die kontrak se goed te release hierdie nuwe sang en soos almal het die ding al geshare en ek het dit nog nie eens gepost op my Facebook nie. Ek het letterlik die aand, maar ek was besig, so dit is in my defense, né? Maar ja, ek probeer maar op my socials uitkom. Onlangs het TikTok begin. Is nog haribaal, daar's baie min followers, maar dit's ok. Sy gaan volg, jy weet. Ja. En ehm ja, so doen maar socials en um, verder probeer ek maak gigs reël hier en daar stuur my e-mails uit en so aan. So wat die enigste voel is daar is wees. geen stiltye nie. Jy kan nie jy's nooit nee, rustig nie. Ja, ek het nie tye wat ek wat ek rustig ja. is. Ja, maar ek is ek's baie interessant. Ek weet nie ek ehm um, ek voel partykeer ek wil alleen wees en dan as ek 5 ure alleen was dan voel ek niemand het my lief nie. Dan het ek <laughs> mense nodig, jy weet. So ek ek's lief vir mense. Ja. Obviously het ek 'n introvert deel ook. Ja. ja. Maar Ja, ek dink mense kort partykeer jou safe space wat jy mm het. -hmm. Hang af maar wat se mindset ek ook in is. Ja, ja, ja. As ek, as ek ja. emotional is of ek's down en kort ek tyd alleen dan. Ag, ons almal. Ja. Dan vat dit kom, ja. ja. Roan, baie dankie. Ons sien uit daarna ja. om jou likkie te hoor veilig tuis. Net na die advertensiebreek so bly ingeskakel Roan Jordan. Net na die advertensie met Veilig Tuis.